Goeiemôre almal, Vrydagoggend. Vandag is dit die 24ste Julie, die jaar 2026 se lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. Vanoggend wil ek vir jou sê, elke een behoort te weet. Ons sing ons hierdie lied. Elke een behoort te weet wie Jesus is. Hy is die lelie van die dale. Hy is die blinkmôre ster. Hy is die skoonste van 10.000. Hy is die herder van sy kudde. Hy is my geregtigheid. Hy is die alfa en die omega, hy is die begin en die einde, hy is die eerste en die laaste. Hy is my verlosser, hy is liefde. Hy is die opstanding en hy is die lewe. Hy is die seun van die alleenwyse God. Halleluja. Nou, as 'n mens net kan begin sing oor die Here en die goedheid en wie hy is en wat hy vir jou gedoen het al, en dit vir iemand anders net kan sê en sê, weet jy wat, hierdie God wat ek dien, is so 'n wonderbare God. Hy het my nie daar gelos waar ek was nie, maar hy het my kom oprig en hy het vir my 'n nuwe lewe gegee. Ek is nou 'n nuwe skepping in die Here Jesus Christus en dit maak my opgewonde. Ek wil net sing, ek wil jubel, ek wil juig, ek wil net dans en vir almal vertel, wie is hierdie Jesus wat vir my lewe kom verander het. Is jy nie ook opgewonde oor hierdie Jesus nie? Is jy nie ook lus om op iewers op 'n berg te gaan staan en dit net uit te basyn en te sê, weet jy wie Jesus is? Weet jy dat hy jou liefhet? Weet jy dat hy die ewige lewe besit en dat hy dit graag vir jou wil gee? Kom ons lees in God se woord Johannes 1, ek lees hier vers 1 tot 14. Die vleeswording van die woord. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Nou die woord is die Bybel. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe en die lewe was die lig van die mense en die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar was 'n man van God gestuur wie se naam Johannes was. Hy het tot 'n getuienis gekom om van die lig te getuig, sodat almal deur hom sou glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die waaragtige lig wat elke mens verlig, was in die kom van die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en die wêreld het hom nie geken nie. Hy het na sy eiendom gekom, sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Hoe hartseer is dit as iemand na jou toe kom en hulle stel hulle self voor, miskien is hulle 'n verlangse familielid, maar ons wil hulle nie erken nie, ons wil niks van hulle af weet nie, ons wil nie weet wie en wat hulle is nie en waar hulle vandaan kom nie. Nou net so die Here Jesus, hy het getuig dat hy van God gekom het, maar niemand het dit aanvaar nie. Maar almal wat hom aangeneem het, en aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van die man, maar uit God gebore is. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van 'n eniggeborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Kom ons bid saam en ons vra die Here dat hy ons sal help om hierdie Jesus, hierdie Godheid wat ons nie regtig ken nie, dat hy homself aan ons sal openbaar, dat ons sal weet wie hy is, sodat ons in liefde saam met hom kan wandel en net vir hom al die eer gee wat hom toekom. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, vandag kom ons en sê elke een behoort te weet wie Jesus is. Here, dankie dat ons u woord het. Dankie dat die woord vlees geword het en onder ons kom woon het. Dankie dat hierdie woord so kragtig is, dat wanneer ons dit oopmaak en ons begin dit te ondersoek en ons begin daarin in te delf, dat dit ons lewe verander. Dit maak ons 'n nuwe skepping in Christus. Ons bly nie dieselfde nie. Geen mens wat die woord van God oopmaak en dit lees kan dieselfde bly nie. Daar moet 'n verandering in jou menswees plaasvind, sodat jy een met Jesus Christus word, ingeënt, soos wat 'n stewige ketting vasgemaak is en hy kan nie breek nie. Net so moet ons by u ingeënt word. Here, help ons dat ons by u ingeënt kan word, sodat elkeen kan weet wie u is. Here, u is wonderbaar. U is ons raadsman, u is ons verlosser, Here, U is ons saligmaker. Here, wanneer ons na U toe kom en sê, Here, ek het gesondig, Here, vergewe my, Here, dan kom U en U kom was ons skoon. Here, help ons dat ons vir ander mense kan 'n getuienis wees, dat ons 'n lopende Bybel kan wees, dat die lig van Jesus uit ons uit sal straal, sodat ander mense kan sien ons dien 'n lewendige God. Here, wees met ieder en elkeen in hierdie naweek. Seën hulle, Here. En as dit U wil is, sal ons Maandag weer by mekaar kom, Here, maar help elkeen om by U te kom, dat hulle tot bekering sal kom. Dis my gebed in Jesus naam. En ons eer U daarvoor. Amen en amen.